Jy weet, ons het hele klomp maande terug, het ons begin beplan vir 'n tripie wat ons môre sou vat, Rika. So lank terug, en nou is dit hier. En hy sou saam met ons gegaan het op hierdie tripie. Saam met ons gegaan het. En hy is nie meer hier. Jy weet, ons as mens, ons kan planne maak en so aan, maar het werk nie altyd uit soos ons wil nie. En dit is mooi, dit is so belangrik dat ek vandag met hierdie boodskap deel, dat dit mens moet elke dag van jou lewe reg wees om die Here te ontmoet. Jy kan nie dink, hoor jy so nee, ek dink die Here sal dalk eers eendag kom en dan sal ek maar regmaak so, as ek sien dit is baie naby die tyd. Jy weet nooit wanneer dit naby die tyd is. Jou lewe kan vandag nog goed lyk en oor 'n maand of 2 as jy nie eens weer hier nie. Ek moet julle graag deel oor 2 manne in die Bybel. Een is Dawid en die ander is Paulus. En net so ietsie oor hulle lewe. En een gedeelte wat ek met julle wil deel oor Dawid, jy weet, as ons dink aan Dawid, dan dink ons aan 'n man wat braaf was. Nie so enige dinge gedoen het vir die Here nie, maar groot dinge gedoen het. Groot aanslag gehad het, hy het 'n groot reus gaan platmaak in sy tyd. As 'n jong man het hy groot en belangrike dinge reggekry, maar ons lees ook dat Dawid het in groot dinge gefaal. Hy sê altyd, as mense dink aan 'n goeie voorbeeld van iemand in die Bybel, dan is Dawid nie altyd die beste voorbeeld. Ons lees in 'n gedeelte wat Dawid gedoen het, hy was verantwoordelik vir die moord van iemand, en dan het hy ook 'n eg gebreek. En dat as ons in vandag se lewe sal oordeel daaroor vir ons sê, Dawid, jy was nou net 'n wonderlike mens nie. Maar ek wil vir ietsie van Dawid se hart vandag deel. In sy nadat hy besef het, dink hy besef lankal hy het foute gemaak, maar nadat hy besef het, maar die wêreld weet nou van alles wat hy gedoen het. En nadat die profeet Nathan by hom gekom het en met hom gepraat het oor die sondes wat hy gedoen het, skryf hy hierdie Psalm, Psalm 51. En ek wil dit graag vir julle lees, sodat jy net sy hart kan raak sien as 'n sondaar. Vir die musiekleier, 'n Psalm van Dawid, toe die profeet Nathan na hom gekom het, nadat hy by Batsheba aangegaan het. Wees my genadig, o God, na u goedertierenheid, delg my oortredinge uit, na die grootheid van u barmhartigheid. Was my heeltemal van my ongeregtigheid en reinig my van my sonde, want ek ken my oortredinge, en my sonde is altyd hier voor my. Teen u alleen het ek gesondig, en gedoen wat verkeerd is in die oë, sodat u regverdig kan wees as u spreek, rein as u gerig hou. Kyk, in ongeregtigheid is ek gebore, en in sonde het ek my ontvang. Kyk, u het in welgevalle aan waarheid in die binneste, en in die verborgene, maak u my wysheid bekend. Ontsondig my met hyssop, dat ek kan rein wees. Was my, dat ek witter kan wees as sneeu. Jy weet iets wat ek weet van ons as kinders van God, al maak ons wat se foute in ons lewens, dat ons lees en ons leer dat die Here Jesus Christus op die ou einde, soos wat hy met Dawid gedoen het, kom en hy was ons bitter as sneeu. Dawid se lewe, al was dit nie 'n lewe van maanskyn en rose nie, moeilike dinge deurgemaak in sy lewe, en al het hy baie sondes gedoen, lees ons, het hy 'n hart gehad om vir die Here te sê, Here, ek is jammer. Vergewe my. En vandag wil ek vir Jesus sê, terwyl ons hier is, ek dink dit sal een van die hartsbegeertes wees vir my bietjie kaal, om vir julle te kan sê vandag, mense, as jy dalk vandag nog in jou sonde is, en jy is dalk soos Dawid, nie 'n baie goeie mens nie, kry jy die hart, en begin te sê vir die Here, begin met wat dinge en sê, Here, was my bitter as sneeu. Maak my skoon. Jy weet, Paulus skrywe in die Filippense 1, skryf hy die woorde, ek wil van dit ook lees, maak hy 'n boodskap bekend aan die gemeentes in Filippense. Dis 'n gemeente wat nie baie goeie tye gemaak het nie, maar hy skryf vir hulle 'n brief. In vers 21 sê hy van hierdie woorde, hy sê, want vir my is die lewe Christus en die sterwe 'n wins. Maar as ek in die vlees moet lewe, dan beteken dit vir my vrugbare arbeid, en wat ek sal kies, weet ek nie. En jy weet, Paulus homself as 'n mens
dink ek, as ons gaan kyk na sy lewe voordat hy by Jesus ontmoet het, was hy ook nie 'n baie goeie mens nie. Ons lees in Handelinge, was Paulus een van die oorsake waarom die eerste Christen vermoor was, omdat hy geglo het in Jesus, want hy het toestemming gegee in Handelinge dat Stefanus gestenig moet word. So Paulus was nie 'n baie goeie mens nie. Paulus erken dit ook. Hy skryf en hy sê van sondaars is ek die vernaamste ene van almal. En ek dink die grootste ding wat God seker van mense soek, die belangrikste ding ook, is dat die mense dan sal kom en sê, Here, ek is 'n sondaar, ek het U nodig. Ek het nodig dat ek bitter kan word as U. Want ek weet, as U dalk vandag moet kom, of my vandag kom haal, dan bly ek dalk agter. Paulus het hierdie woorde geskryf, vir my is die lewe Christus. En jy weet, Paulus het in sy lewe het hy baie dinge deurgemaak. Voordat hy sy lewe vir die Here gegee het, wil ek vir u sê, het hy geleef. Hy het nie eers begin lewe toe hy Jesus ontmoet het nie. Hy het voordat het hy al geleef. Maar tog erken hy en hy sê, my lewe is Jesus. Hy het geëet en gedrink en hy het partytjies gehou en hy het allerhande belangrike dinge gedoen vir die Sanhedrin. Hy het gewerk vir die Sanhedrin. Dit was sy werk gewees om Christene te vervolg. Hy het al daardie dinge gedoen. Baie Christene vermoor. En tog kom hy en hy skryf hierdie woorde vir die gemeente in Filippi. Hy sê, Filippi, wat my lewe het eintlik begin toe ek Jesus ontmoet het. Daar was die beginpunt van alles. Hy noem nie eers die vorige gedeeltes van sy lewe nie. Hy sê Jesus was die begin van sy lewe. En ek wil vir u sê vandag, jy kan in baie moeilike dinge deurgaan in jou lewe. En as jy hulp soek, dan is Jesus die grootste en ook die beste antwoord. Baie maal dink ons kan dinge op onsself, ons eie reg kry, maar ek wil vir u sê, saam met Christus is ons tot alles in staat, en hy skryf dit ook vir hulle. So die begin van sy lewe was eintlik Jesus gewees. En daar het hy eintlik eers besef, maar wie wat, dit is waaroor die lewe gaan. En hierdie lewe beskryf hy in 'n groot mate. Ek gaan vir u 'n paar dinge noem. Een van die dinge is wat hy vir die gemeente in Filippense skryf, en iets wat Dawid ook besef het na die tyd, het sy lewe reggemaak en vir die Here gesê, is jammer, en ons ervaar het blydskap gehad. Paulus skryf 7 keer vir die gemeente in Filippense, verbly julle in die Here. Moenie op blydskap soek in wêreldse dinge, geld, jou bankbalans, die tipe kar wat jy ry, of 'n groot kar wat jy ry, of wat sy huis jy in bly, en hoe mooi jou huis is, en of jy swembad het of enige iets nie. Dit is wat hy sê sy lewe is. Dit is nie 'n afsluiting. Moenie dit jou lewe maak nie, want ek wil vir u sê, die dag as iemand iets van daardie dinge van jou vat, dan verloor jy dalk baie, maar as dit nie jou lewe was nie, kan jy alles verloor nie, jy sal nog steeds jou geluk behou. Paulus hierdie woorde skrywe vir hierdie gemeente, vir my is die lewe Christus, en daardie jare is omtrent so, en binne die eerste 40 jaar na Jesus opgevaar het, wat hierdie brief geskryf was, hierdie gemeente het baie moeilike dinge deurgemaak. Mense moet nie dink dit was vir hulle maklik gewees, om te kan sê, Jesus is my lewe nie. En ek wil vir jou voorbeelde gee, een van die dinge wat hierdie mense deurgemaak het, as gelowiges, is hulle was weggevoer as slawe. Christen. Die gemeentes in Filippi was gevat as hulle gevang was, en dan was hulle weggevoer as slawe. Die manne moes beklei in arenas met wilde diere en veteransoldate, gladiators, en die vermaak van mense. En ek is seker die gemeente in Filippi het seker vir Paulus geskryf, en vir Paulus gesê, Paulus, is dit nou die lewe? Kyk wat gebeur met ons, kyk hierdie moeilike dinge. En ek is seker, baie van ons kan onsself dalk nie vandag in hulle sandale sit nie, maar kom ek sê vir die, as iemand vandag kom en hulle vat iemand vir wie jy lief is, as 'n slaaf weg van jou af, dan is ek seker jy gaan wil protesteer na die bessies bewe. Dit sal nie vir jou maklik wees om mense toe te verloor nie. Dit is wat hierdie gemeentes deurgemaak het. En ek dink dis hoekom Paulus vir hulle skryf, mense, maak Jesus jou lewe, want jy gaan deur die lewe gaan, en dan gaan moeilike dinge gebeur, maar jy kan saam met Jesus deur dit kom. Rico, jy, jou kids, ek vandag met julle kan reguit praat, want julle sê, Paulus skryf, en ek het nou genoem, hy sê in Filippense 4 vers 13, ek is tot alles in staat, deur die krag wat Christus my gee. Jy kan dit, en julle sal. Maar daar is iets wat julle moet onthou, as 'n familie vandag. Daar is een ding wat ek weet,
Kaal graag sal begeer, en dit is dat elkeen van julle weer sal sien. Kaal se geloof, hy het ook foute gehad. Miskien nie so erg soos Dawid en Paulus, baie foute gehad. En die rukkie wat ek hom leer ken het, ek het al die kante van hom leer ken. Alles. Ek weet, ek het hom elke kant leer ken van hom. En net soos hy is, so lief vir hom. Net. En ek wil vir julle sê, sy geloof om gered te word, was sy vertroue op Jesus Christus alleen. Hy het nie gedink dat goeie werke hom in die hemel sal bring nie. Ek weet hoe baie het hy by gepraat, met sy kinders, hoe graag hy sal wil hê, hy moet 'n goeie lewe lei en 'n lewe vir die Here leef. Ja, hy het dit gedeel. En vandag wil ek vir julle sê, nie net vir julle nie, maar vir elkeen van julle wat vandag hier sit wat ek ken. Die boodskap sal dieselfde wees. En as ek kan afsluit met die gedagte met Dawid se gedeelte in sy lewe, ja, hy was 'n moordenaar, egbreker. En hy het erken voor die Here dat hy so was, en hy het vir die Here gesê, hy is jammer, en hy het gebid dat die Here hom sal was, bitter as sneeu. Paulus, ook 'n slegte mens, moordenaar. Dus ek weet nie, die egbreker, ons weet dit, maar nie so erg soos Dawid nie, maar en ook daardie dinge, skryf Paulus ook, en hy sê, dat die Here is sy redder. Die Here is die een wat hom bitter was as sneeu. En vandag as jy dalk hier sit, en jy is daar, jy kan ook sê, maar ek is nie so erg soos Dawid nie. Nie sulke lelike dinge gedoen soos Dawid, jy het ook nie sulke erge dinge soos Paulus, niemand vermoor, niemand laat doodgooi nie. Maar vandag wil ek vir jy sê, as jy in jou lewe dalk, ek hou daarvan as ek uitreik na mense toe, en wil ek te wys hulle sondaars, en vra ek vir altyd, het jy al ietsie gesteel? Al is dit net 'n chapiekie toe jy klein was aan die huis, of weet jou ma se besie oopgemaak het, en so, en ek het dit gedoen as kind, ek onthou, ek was ook stil. Maar jy weet, partymal sal mense sê, ek het al sê, maar so het jy al 'n leuen vertel. En as dit een klein, ons moet partymal 'n wit leentjie, as jy 'n leuenaar. Jy kan hier so sit vandag, en jy kan 'n dief en 'n leuenaar wees, en ek wil vir jy sê, as die Here vandag sou kom, en jy's nie bitter as sneeu nie, van jy nie saam. Die weg om gered te word, is deur die bloed van Jesus. Hy is die enigste wat jou kan bitter was as sneeu. En jy kan probeer om goeie dade te doen, om maar die sondes weg te kry, glo vir dit het nie met Dawid gewerk nie, en ook nie met Paulus nie. Nie een van hulle kon hulle self skoon kry nie, hulle moes dit by die Here Jesus Christus kry. My hartsgebed vandag vir u, vir elkeen van u wat hier is dat hoe Kaal se dood vir jou dalk net 'n oog-oopmaker sal wees, 'n eye-opener, om jou lewe met die Here reg te maak. Ons gaan môre ver. Ek het uitgesien om saam met hom Kaal te ry. Hy is so saam met ons, hy sou ons coach gewees het met die hele tripie, en ons goed vir ons rondgery het. En hy kan nie. Jy kan ook vandag hier sit en sê, wie wat ek sal aan dink in die toekoms. Jy weet nie, of jy die toekoms gaan sien. Ons sit in ons land, en dwars oor die wêreld, dat mense sê, ja, die Here kom vandag die mense haal, en hoe vir jy sê, jy sal reg gewees het voor die tyd om. Dis redelik seker, hy gaan nie vandag kom nie, maar as hy sou kom, is jy reg. Kind van God. Ek gaan vra die Here die oor sal sluit. Ek wil graag 'n afsluitsgebed doen waar ons nog 'n koortjie of 'n liedjie sal speel, en dan sal ons die laaste verrigting afhandel met nog 'n koortjie. Kom ons sluit net die oë. Aba Vader, Here, soos Dawid groot sondes gedoen het, en gebid het dat u hom moet vergewe en moet bitter was as sneeu, dat u hom sal reinig met hyssop, en bitter was. En Here, al was sy sonde soos skarlaken so rooi, ons weet Here, daardie hartsgebed van Dawid het hom bitter gemaak as sneeu. En Paulus, Here, dieselfde ding, moeilike man gewees, verantwoordelik vermoord, dat sy lewe ook met u reggemaak het, en vertrou dat u hom sal bitter was as sneeu.
En my tema van hierdie boodskap vandag, Here, is bitter as sneeu deur die bloed van Jesus. En dat elkeen wat vandag hier sit, dit sal oorweeg om ook na U toe te gaan en sê, Here, was bitter as sneeu in die naam van Jesus. Before they turn off all the lights, I won't read you your wrongs or your rights. The time has gone. I'll tell you good night, close the door. Tell you I love you once more. The time has gone, so here it is. I'm not your son, you're not my father. We're just two grown men saying goodbye. No need to forgive, no need to forget. I know your mistakes and you know mine. And while you're sleeping, I'll try to make you proud. So chase the monsters away. Oh, well, I'll read a story to you. Only difference is this one is true. The time has gone. I folded your clothes on the chair. I hope you sleep well, don't be scared. Time has gone, so here it is. I'm not your son, you're not my father. We're just two grown men saying goodbye. No need to forgive, no need to forget. I know your mistakes and you know mine. And while you're sleeping, I'll try to make you proud. So daddy, won't you just close your eyes? Don't be afraid, it's my time to chase the monsters away. Sleep a lifetime, yes, and breathe the last word. You can feel my hand on your arm. I will be the last one, so I'll leave a light on. Let there be no darkness in your heart. But I'm not your son, you're not my father. We're just two grown men saying goodbye. No need to forgive, no need to forget. I know your mistakes and you know mine. And while you're sleeping, I'll try to make you proud. So daddy, won't you just close your eyes? Don't be afraid, it's my time to chase the monsters away. Kom ons sluit net die oë. Aba Vader, terwyl ons hierdie geleentheid afsluit, Heer, wil ons bly kan met U. Paul, Here, ons weet
groot helde in u boek van die lewe. Groot foute. Maar tog het hulle u baie lief gehad, Here. En gepleit by u. En ek bid, Here, dat hierdie gesinnetjie sal seën en dat hulle vertaal sal groot maak oor, Here. Die dinge wat hulle na streef. In die naam van Jesus. Amen. Ek gaan geleentheid gee vir Lisa Blighnout vorentoe te kom net vir die bedankings en waarna ons nog 'n bietjie sal speel en dan Eerstens wil ek net baie dankie sê vir almal wat gekom het vandag. Hier was mense wat van baie ver af gekom het en 'n hele dag moes afstaan om hier saam met ons afskeid te neem. En ek wil vir almal dankie sê wat by my skoonpa gekuier het. Was baie lank siekte. Hy het dit vreeslik baie waardeer en ons het dit vreeslik baie waardeer, die liefde wat hy ontvang het. Dan was daar 'n paar mense wat ek net by die naam wil noem. Medikliniek Potchefstroom, Dr. Verlei en sy span. Verpleegsters het baie goed na my skoonpa gekyk. Ons wil ook dankie sê vir FCS hondeeenheid en die hof. Hulle het vir die familie 'n pragtige ryker gestuur en oproepe en baie ondersteuning. Ons wil dankie sê vir Adrie van Afpop af wat gehelp het met al die reëlings en pragtige begrafnisboekies en so aan. Ons wil graag ook vir Petra dankie sê van Ibweni af, wat ons gehelp het met die venue, alles reg te kry. Dan ook vir Wanda, wat die pleiters voorberei van die pleiters. Sonja Oosthuizen, sy het die blomme gister vas gaan koop, hulle lyk pragtig. Ons kon nie vir beter gevra het nie. Dan ook Kia en Vikus, baie dankie vir julle. Julle moes bond staan vandag. Was nie ons vriend nie, maar en dan baie dankie sê vir pastoor Christian. Dankie vir die mooi preek, ons waardeer dit. En dan ook wil ons die Roos en ons span ook dankie sê vir die ondersteuning en veral vir Tannie Rita wat my skoonma nog van die begin af bygestaan het, ingeval het, gehelp het waar sy kon. Ons as familie waardeer dit vreeslik baie. Ek wil 'n spesiale dankie sê aan my swaar wat deurgekom het. Sy hele lewe basically on hold gesit het om hier te wees. Ondersteun, ons waardeer dit vreeslik baie. Baie lief vir jou. En dan laastens wil ek vir Marlon sê. Was 'n bitter moeilike tyd geweest. En maar het elke dag weer gegaan, gevolg ondersteun. Nie net die laaste ruk nie, maar vir 37 jaar. En ons is vreeslik dankbaar en lief vir hom. To die is gain. No resurrection comes without a grave. The sun descends before another day. The path you have for me, it is the same. It is the same. God, I'm letting go of everything that's fading, trading in the old. I'm a new creation. It's no longer I who live, but Christ. Open up my eyes. There's a miracle after the burial. There's a miracle after the burial. The seed must fall.